Kom ons bid gou saam. Hemelse Vader, so baie dankie vir die geleentheid wat ons het om ook op hierdie kinderlike manier vandag te kan praat met ons kinders wat U aan ons as gemeente toevertrou het. Ons wil kom bid, Here, dat elkeen van ons, van klein tot groot, van jonk tot oud, almal van ons se harte nou ingestel sal wees op dit wat U woord vandag vir ons wil kom leer. En ons bid, Here, dat hierdie lesie tot eer van U naam sal wees en dat ons kinders dit sal onthou vir altyd en dat dit hulle ook sal help om goeie keuses te maak in hulle lewe vorentoe. Baie, baie dankie dat ons dit van U kan vra. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ok, ek wil nou by julle weet, wie van julle se pappa is baie sterk? Ok, nou die volgende vraag. Wie van julle se pappa is die sterkste? Nou, dan kan net een wees, sal ons bietjie arm druk, want die papa's bietjie arm druk. Ja, ok, ons sal dit na die diens doen. Ek sal die skeieregter wees. Ok. Ja nee, ek sien jy is lus vir dit. Jy nie gehoor ek is skeieregter nie. Ok, nou, ek wil julle die vraagie vra. Wie van julle weet, wie was die sterkste man wat nog ooit geleef het? Goliat? Nee, hy het geval met 'n klein ouetjie, hoor, hy was nie so sterk nie. Wie dink jy? Jy het nou gesê Simson. Ek dink dis amper reg. Simson was die sterkste man wat nog ooit geleef het, né? Hy was die sterkste man, daar was nog nooit iemand so sterk soos Simson ooit op hierdie aarde nie. En weet julle wat? Ek is so gelukkig dat ek en Simson, ons ken mekaar. Ek en Simson het mekaar ontmoet toe ek op kweekskool was. Ons is goeie pelle, ek en Simson. En ek het vir Simson gevra om vandag so 'n bietjie met julle te kom praat oor 'n paar dinge. Maar voordat ek nou kom, ek sien hy's nog nie, ek gaan eers 'n paar dinge van hom sê. Julle kan solank gaan oopmaak en julle Bybels gebring. Julle kan oopmaak en die ooms en tannies gaan oopmaak by Rigters hoofstuk 13. Dan gaan ons gou so 'n bietjie 'n paar dinge oor hierdie Simson sê, hierdie goeie vriend van Dominee Barry. Sê gou vir my, julle weet mos nou wie is Israel, né? Julle weet wie is Israel. Ok, Israel is mos God se volk, né? Julle het mos nou al baie keer in die klassies gehoor van Israel en wie Israel is. Het julle al gehoor van die Filistyne? Goliat was 'n Filistyn, né? Wie het gesê Goliat? Goliat was 'n Filistyn, né? Die Filistyne was hierdie nasie wat altyd vir Israel probleme gegee het. Hulle was soos petrol en vuur, hulle het net nooit van mekaar gehou nie, né? Nou lees gou saam met my Rigters 13 vers 1. Dit sê hierdie woorde: en toe die kinders van Israel weer doen wat verkeerd is in die oë van die Here, het die Here hulle oorgegee in die hand van die Filistyne 40 jaar lank. So die gedeelte sê nou vir ons dat vir 40 jaar lank is die arme Joodse, die arme Israeliete onder die mag van die Filistyne. Die Filistyne was hulle baas en hulle was die Filistyne se slawe. Nou dit kan nie lekker wees nie, né? Dit kan nie lekker wees om vir 40 jaar 'n slaaf van 'n ander nasie te wees nie. Maar weet jy wat? Die Bybel leer dat God het toe besluit om vir Israel te help. So lees gou saam met my hoofstuk 13 vers 2 en vers 3 tot by vers 5. Dit sê: en daar was 'n man uit Soria, uit die geslag van die Daniete met die naam van Manoach. En sy vrou was onvrugbaar en het geen kinders gehad nie. Hier's 'n oom en 'n tannie, en hierdie tannie het geen kinders nie. Ok, vers 3. Maar die engel van die Here het aan haar verskyn en vir die vrou gesê: kyk, jy is onvrugbaar en het geen kinders gehad nie, maar jy sal swanger word en jy sal 'n kind hê, jy gaan 'n seentjie baar. So die tannie wat geen kinders het nie, hier kom die engel en die engel sê, jy sal 'n kindjie hê. Vers 4 sê, neem jou dan nou tog in ag, met ander woorde, wees versigtig, en dan sê hy, drink geen wyn of sterk drank nie, en eet ook niks wat onrein is nie, want kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar, en, hoor mooi wat sê die engel vir haar, geen skeermes mag op sy hoof kom nie.
Hy mag nie sy hare sny nie. Jy mag nooit hierdie seentjie se hare sny nie, want die seun sal van die moederskoot af 'n Nasareer van God wees, en hy sal Israel begin verlos uit die hand van die Filistyne. God sê vir die volk, julle is onder die mag van die Filistyne, maar ek gaan iemand vir julle stuur wat julle gaan kom verlos. En hierdie seentjie is toe gebore, en wat was sy naam? Samson. Samson is gebore, en hierdie Samson was die sterkste man wat ooit geleef het. Weet julle dat die Bybel vertel, nee, dat eendag het 'n leeu op hom gespring. Nou wat sal jy doen as 'n leeu op jou spring? Gaan jy weghardloop? Of gaan jy hom traai beklei? Gaan jy hom beklei, Sandro? Hoe gaan dit lyk, Choma? Wys my gou. Hoe gaan jy 'n leeu beklei? Jy gaan jou pa roep, jou pa jy moet kom help om die leeu te beklei. Ek sou weggehardloop het as 'n leeu op my gespring het, nê? En daar was 'n ander gedeelte wat vertel dat Samson het eendag 30 stelle klere nodig gehad. Hy het 30 pelle by sy troue gehad, en hierdie pelle, daar dinge gebeur, maar hy skuld hierdie pelle van hom 30 stelle klere. Weet jy wat doen hy toe? Julle sal nie glo nie. Hy gaan slaan 30 ander manne dood, en hy vat hulle klere, en hy bring dit na die troue toe. Het jy al ooit beklei teen 30 manne? Sal jy kan beklei teen 30 manne? Nee, wat vir Samson was dit maklik. Hy kap hy 30 manne plat, hy trek hulle klere uit en hy gaan gee dit vir daai ouens by sy troue. Kan jy glo? Ja, hy was 'n ander man. Daar was 'n ander storie. Hy was eendag het hulle hom toegesluit in 'n kom ons noem dit nou maar 'n tipe van 'n kompleks, en hulle het gedink hulle gaan hom daar toesluit, hulle gaan hom laat vang. En wie wat het Samson gedoen toe hy by die deur kom en hy voel die deur is gesluit? Samson het daai deur net so uitgeruk, uit die kusyn uit, met sy skeniere en al, en die deur op sy skouer gelaai en met die deur weggeloop. Hy was sterk, né? Hy was 'n vreeslike sterk ou. Daar was ook die storie, maar ek sal wag dat hy hom vir julle vertel. Daar was 'n storie dat hy eendag 1000 Filistyne doodgeslaan het. Hy alleen 1000 Filistyne doodgeslaan het, en weet jy waarmee? Met die been van 'n dooie dier. Die been van 'n dooie dier het hy gevat as wapen, en hy het 1000 Filistyne doodgeslaan. Dis maar 'n sterk man, né? Hy was baie sterk, hierdie man. Maar Samson was nie altyd soet nie, né? Baie sterk, maar hy was dikwels baie stout. Hy gaan julle dalk wil vertel, ek weet nie of hy wil nie, want hy's partykeer 'n bietjie skaam daaroor, maar hy het eendag iets gedoen met 300 jakkalse, né? Hy het 300 jakkalse gevang, en met daai jakkalse het hy groot moeilikheid gemaak. Groot moeilikheid, het velde aan die brand gesteek met hierdie 300 jakkalse. Hy praat nie eintlik baie oor dit nie, want hy voel partykeer 'n bietjie skaam, maar miskien sal hy vandag vir julle vertel van dit wat hy gedoen het. Maar hierdie Samson het nie altyd die regte besluite geneem nie. Partykeer was Samson was baie keer in die moeilikheid. Baie keer verkeerde dinge gedoen, soos byvoorbeeld, hy het 'n vrou gevat met wie hy nie moes getrou het nie. Hy het nie vir sy ouers geluister nie, hy het hierdie vrou gevat. Die vrou het toe gemaak dat sy hare gesny word. Mag sy hare gesny word? Nee, sy hare mag nie gesny word nie. En toe het die vrou gemaak dat sy hare gesny word, en toe sy hare gesny is, toe vang die Filistyne hom, en weet jy waar is hy nou? Hy's in die tronk. Hy's in die tronk. Arme Samson is vasgevang in die tronk. Nou ek wil hê, hy moet al hierdie goeters vir julle kom vertel. Ek wonder net, waar is hy, man? Hy moes al hier gewees het. Chris, wil jy nie check al by die deur uit? Dalk is hy, wag, hier lê my foon. Ja, kyk, dis Samson my bel. Sien julle? Kyk, Samson bel my. Laat ek net gehoor wat hy sê. Hallo Samson. Ja, ons wag hier vir jou. Ek het hulle al so 'n bietjie vertel. Waar's jy? 'n bietjie vasgehaak. Ja, ons wag vir jou. Hulle is baie opgewonde om jou te sien. Wat bedoel jy kan nie meer kom nie? Wat gaan ek vir die mense sê? Ja, ons het internet. 'n videocall. Walter sal ons 'n videocall kan doen. Walter sê ons sal 'n videocall. Hoe gaan jy dit regkry? Okay, wag, kom ons kyk. Walter, sit hom gou deur op 'n videocall. Okay, kom ons kyk gou. Dink jy hy gaan inkom? Hey,
Daar's gebeur iets. Daar gebeur iets. Dalk is dit hy. Samson? Hallo Samson. So jammer dat ek nie daar kan wees vanoggend by julle nie. Ek wou regtig graag want die mense hier by die tronk is baie streng en hulle wou my glad nie laat gaan toe ek vir hulle gevra het en gesê ek moet by dominee gaan kuier nie. Ek kon gelukkig die foon in die hande kry sodat ons so met die foon dan ten minste mekaar kan sien en so ek is baie jammer dat ek nie daar kan wees nie. Ag, dis reg Samson, ons is net bly dat ons jou ten minste kan sien, né? Kinders, ons is bly, né? Dis wonderlik Dominee Barry, baie dankie. Ja. Ek kan julle nou nie sien nie. Is die kinders almal daar? Ja, hulle is hier. Sê bietjie hallo Samson. Hallo julle. Ja. Nou ja Samson, ek het so lank bietjie begin vertel van jou. Regtig Dominee, wat het jy alles al vir hulle vertel? Het jy hulle vertel van die keer toe ek beklei het by die leeu? Nee, ek het dit net vir hulle genoem. Jy het gesê jy wil dit vertel. Sjoe. Die skelm skerminkel, hy het sommer so skielik in die bos uit op my afgespring en my gegryp en ek het gedog hy gaan my doodmaak daai dag, maar ek het gevoel iets kom oor my en toe gryp ek daai leeu met my hande en ek gryp hom en ek van my afgeruk so en dit was stofwolke wat gegaan het en Dominee, weet jy wat? Ja, wat? Dominee, daai leeu, hy het gemiauw soos 'n katjie toe ek nou klaar is met hom en toe ek weer sien, toe lê die leeu daar op die grond en ek het hom met my 2 hande doodgemaak. So, was jy nie bietjie bang nie, Samson? Nee, nie regtig nie, Dominee, dit het so vinnig gebeur. Daar was nie tyd om bang te wees nie. O, ek verstaan. Wil jy vertel hulle 'n bietjie van daai fight wat jy gehad het met 1000 ouens? Ja, Dominee, dit was daarom maar 'n groot fight geweest daai dag. Luister. Daai Filistyne toe hulle so op my afstorm. Hulle was so dom, hulle het gedink hulle het my. En die mense het toue aan my vasgemaak om my vas te hou vir die Filistyne. Maar ek het daai toue net so afgebreek. En toe ek die toue afbreek toe gryp ek 'n been van 'n dooie donkie. Ja. Die kakebeen van 'n dooie donkie. Hoor julle. En toe staan ek op en ek begin slaan en skop en blok en ek alles gedoen. Samson. Samson. Wag. Ekskuus Dominee. Ek raak sommer opgewonde as ek so dink aan die goeie ou dae. Dat die Filistyne so pak slaag gegee het. Ja, Samson, jy was nog altyd maar 'n fighter. Hoor jy, ek het nog 'n vraagie of 2 wat ek graag vir jou wil vra. Dominee, Wat? Dominee, het jy vir die kinders vertel van die jakkalse? Die jakkalse. Nee, jy het gesê jy's bietjie skamer wat jy gedoen het. Dit was mos nie baie mooi nie. Ja, jy's reg, Dominee Barry, dit was nie baie mooi nie, maar kan ek maar vir hulle vertel? Ja, Samson, vertel maar vir hulle. Hoor jy, julle moes dit gesien het daai dag, nee. Dit was so snaaks. Dit was eendag toe ek kwaad geword het vir die Filistyne. Toe gaan vang ek 300 jakkalse. Nou, dit was nogals moeilik om 300 jakkalse te vang, maar ek het die jakkalse gevang en toe hulle klaar gevang het, toe het ek hulle by mekaar gebring en toe bind ek twee se sterte so aan mekaar vas. En toe vat ek 'n fakkel. Weet jy wat is 'n fakkel? Ja. Dis mos daai stok wat jy aansteek om lig te maak, né? Dis reg, ja. En toe vat ek sulke fakkels en ek maak dit tussen die sterte van die jakkals vas. En toe jag ek daai jakkals in die veld van die Filistyne. Ja, jy moes dit gesien het hoe hard op daai jakkals. Ek het nog nooit gesien hoe 'n jakkal so vinnig hard op die raaiveld. Die oor was alles aan die brand gesteek. Alles aan die brand gesteek. Ai, Samson. Dit was eintlik 'n baie groot vuur, nou dat ek daaraan dink. Eintlik was dit nie baie mooi van my om dit te doen nie. Nee, dit was nie. Dit was nie 'n mooi ding wat ons gedoen het nie. Ja, maar dit was snaaks, jong. Ja, jy moes dit gesien het. Okay, Samson, okay, kom ons word nou 'n bietjie ernstig. Okay, Dominee. Ja, jy's reg, Dominee. Samson, jy's nou in die tronk, nê? Ja, Dominee. En ons sien jou oë het baie seer gekry. Ja. Vertel ons bietjie wat het gebeur toe. Dominee, dis eintlik baie hartseer wat gebeur het. Dis 'n hartseer storie. Ek het eendag 'n vrou ontmoet, haar naam is Delila. Hoor julle? En almal het eintlik vir my gesê ek moenie
met 'n lilla iets te doen hê nie. My ma, my pa het my gewaarsku en almal het my gewaarsku. En maar ek het nie geluister nie en ek was verlief op hierdie vrou en ek het met haar getrou en die Filistyne het gekom en hulle het vir Delilah omgekoop en gesê hulle sal vir haar geld gee as sy hulle help en hulle moet sy moet vir hulle uitvind waar lê my krag, hoekom is ek so sterk en sy het my kom vra, nou natuurlik ek mag nie vir haar gesê het nie, maar Dominee, sy het my so gefrustreer, sy het so aangehou om my te vra die hele tyd oor en oor en oor. En ek kon dit net eenvoudig nie meer uithou nie. En toe eendag toe sê ek vir haar dat my krag lê in my hare. Ek het nog nooit my hare gesny nie. En sy het toe daai aand my in die slaap gemaak en sy het met 'n skerm my hare gesny. Julle kan sien, my hare is baie kort nou. En nadat sy my hare gesny het, die Filistyne op my afgestorm en ek het opgevlieg en ek het gedink ek sal hulle weer kan slaan en ek kon toe net nie, dit was verby en toe het hulle my gevang, Dominee, hulle het my gevang en nou is ek in die tronk, ek is in die tronk, ek is 'n gevangene van die Filistyne. Ou Samson, dis daarom nog nie lekker nie, né? Nee, dis nie lekker nie. Hoor jy in jou oë? Wel, Dominee, om seker te maak dat ek nie weghardloop nie, het die Filistyne my oë uitgesteek. En om seker te maak ek kan nie sien nie. En nou is ek 'n slaaf. Ek is nou 'n slaaf van die Filistyne. Dominee, ek was die sterkste man wat ooit geleef het en nou is ek niks. Ek is niks, Dominee. Ou Samson, dis baie hartseer man. Ons is baie jammer om dit te hoor. Dit moes aaklig gewees het. Maar hoorie Samson, jy het gesê jy het 'n paar lesse geleer. Ja, Dominee. Maar ek het baie lesse geleer. Vandag kyk ek terug en ek het baie lesse geleer. Wil jy nie daai lesse met ons deel nie? Miskien kan hulle 'n bietjie leer. Ja, Dominee, verseker, ek sal. Ek dink een van die lesse wat ek geleer het, is dat ek het nie vir my ouers geluister nie. Hulle het my gewaarsku. Dis baie maar ek het nie vir hulle geluister nie. En kan ek jou geheim vertel, jong mens, mamma en pappa is eintlik baie slim. Al lyk dit nie altyd so nie. Mamma en pappa is eintlik baie, baie slim. So Samson, ek dink al die mammas en pappas wat hier is bly om dit te hoor vandag, dit wat jy vir hulle sê. Wat was daar nog, Samson, wat jy geleer het? Dominee, die tweede les wat ek geleer het, is dat ek het die verkeerde vrou gevat. Ek het getrou met 'n vrou wat ek geweet het ek moes nie. Almal het my gewaarsku. My mamma en pappa het my gewaarsku. My vriende het my gewaarsku. En ek het nog steeds voortgegaan om die verkeerde vrou te trou, Dominee. Dit was 'n groot les wat ek geleer het. En ek wil al die jong mense vandag waarsku. Ek weet julle is nog baie jonk, maar julle moet regtig nou al begin bid en vir die Jesus vra om vir julle die regte maatjie te gee om mee te trou. Dat jy eendag met die regte persoon sal trou, dis baie belangrik. Dis baie belangrik, jong maats, hoor julle, dis belangrik wat Samson vandag sê, né? Wat kan jy nog vir ons vertel, Samson? Ja, Dominee. Wat ek ook besef het, is dat dit was nooit regtig ek wat so sterk was nie. Dit was eintlik God. Jy sien, ek het gedog dit was ek wat die leeu verskeer het en ek het gedog dis ek wat daai 30 manne doodgeslaan het en ek het gedog dis ek wat die 1000 manne doodgeslaan het en die deur met sy grendel uitgeruk het. Ek het gedog dis ek wat al daai goed gedoen het, maar nou besef ek dit was eintlik God. En eintlik wat ek vandag julle ook waarsku vir almal wat na my luister. Julle moet nooit vergeet nie dat ons is eintlik niks sonder God nie. Ons is niks sonder God nie. Ja, dis baie belangrik, iets wat ons almal eintlik moet onthou so nou en dan, né? Dominee, maar daar's nog 'n rede, nog 'n les wat ek geleer het. En dit was dat ek was nooit versigtig genoeg vir sonde nie. Ek het te maklik ja gesê vir verkeerde dinge. Ek het te maklik verkeerde goed in my lewe toegelaat. Ek het gedink ek kan dit maar doen en daai dag toe Delilah my begin vra, daai dag moes ek eintlik geweet het dat ek moenie hierdie goeders doen nie. Hoor julle wat sê hy? Maar ek was nie versigtig genoeg nie, Dominee. En ek moet julle waarsku vandag. Luister mooi. Julle moet versigtig wees vir sonde. As daar iets in jou hartjie is wat sê moenie, dan moet jy nie. Moenie die goedjies doen wat jy in jou hart weet jy nie moet doen nie. Sjoe Samson, ek hoop regtig dat ons almal daaruit kan leer. Maar Samson, daar's nog een les wat jy nog vir ons moet vertel, né? Ja, Dominee. Jy weet wat met die grootste fout wat ek eintlik gemaak het? Is ek het nooit vir God geluister nie. Ek het nooit vir God geluister nie. Ek het geweet wat die reëls was. Ek het geweet wat God van my vra,
Ek het geweet wat God se doel vir my lewe is, maar ek het nie gedoen wat hy vir my gesê het om te doen nie. En dominee, dis hoekom ek vandag sit waar ek sit. Ja, hoor jy Ek dit? het nie vir God geluister nie. En weet jy wat, ek moet almal vandag waarsku. Die beste ding wat jy in jou lewe kan doen, is om gehoorsaam te wees aan dit wat God vir ons in die Bybel leer. Ja, dit is Ons belangrik, moet luister. Want as ons dit doen, dan sal God ons kan gebruik. Dit weet ek en daai les het ek geleer, dominee. Ek het nie vir God geluister nie, ek is so hartseer dat ek dit nie gedoen het nie. Ja, Dominee, en al daai foute het my gebring tot hier waar ek vandag is. ja, Maar weet jy wat, dominee, ek het hoop. ja, Ek het hoop dat God my weer sal herstel. Ek weet God sal my vergewe, ek vra hom dit elke dag. En ek weet dat God sal my nog 'n kans gee, dalk nog net een kans, om reg te maak dit wat ek Hy verkeerd sal, gedoen het, en ek soms, hy hoop sal. regtig dat hy dit vir my sal doen. O, Hy gats, sal. dominee, Ja. ek kan hoor die voorman is op pad, ek moet nou gaan. O, Hoorie, okay. bye-bye, dominee, Alright, bye-bye, bye-bye, dankie sê bye-bye, dat julle Samson, op praat. bye-bye. Bye-bye, jong mense, Dankie. en luister asseblief mooi na die reëls wat ek vir julle gegee het, en ek hoop julle kan dit nakom, okay? Ons Bye-bye gaan, julle, ons bye-bye, gaan, bye. bye-bye Samson, bye-bye hoor. Okay, nee, daar's hy nou weg. Hoorie man, dis nou nice dat ou Samson vir ons kom kuier het, hè? Hy nou uit sy besige skedule tyd gemaak het vir julle om gou so 'n bietjie met julle te kom praat. Hoorie, maar hy het nou baie interessante lesse wat hy geleer het, nê? Baie tragiese storie wat met hom gebeur het, en dit wys vir mense wat gebeur as jy nie gehoorsaam is nie, nê? Ek bedoel, hy het 'n baie robbe tyd agter die rug. Het jy gesien hoe lyk sy oë? Shame, nee, dis eintlik baie erg. Maar weet jy wat is die beste deel van Samson se storie? Is die wonderlike lessies wat ons daaruit kan leer. Het julle die lesse gesien wat hy vir ons geleer het? Wie van dit kan onthou? Wat was die eerste les wat hy gesê het ons moet onthou? Nee, dit was 'n ander een. Die heel eerste les wat Samson vir julle wou leer, is dat ons moet gehoorsaam wees aan ons ouers. Dis baie belangrik dat terwyl julle nog onder die sorg van mamma en pappa is, in hulle huis, onder hulle dak, dat julle vir mamma en pappa sal luister. Dat ons gehoorsaam sal wees aan alles wat mamma en pappa van ons vra. Okay, dit was iets wat Samson nie gedoen het nie, en hy erken, dit het hom so 'n bietjie in die moeilikheid gebring, nê? So baie keer is dit goed dat ons mamma en pappa luister. Wat was die tweede les wat hy geleer het? Nee, jy het laai gegee? Sê nou daai ene. Jy moet seker maak jy kies die regte lewensmaat. Mamma en pappa gaan vir julle help terwyl julle op skool is om die regte maatjies te kies. En wanneer julle eendag klaar is met skool, gaan julle ook 'n lewensmaat wil hê. En dan sal dit goed wees as jy ook vir mamma en pappa vra of die persoon wat jy gekies het 'n goeie persoon is. Ons moet seker maak ons kies die regte persoon as ons lewensmaat, né? Okay, wat was die derde les, Joachim? Nog nie? Ja, dis die heel laaste ene. Wat was die volgende les? Kan julle onthou? Kyk daar. Wat het hy gesê? Hy is niks sonder God nie. Luister gou, weet jy wat het hy gesê? Wie was dit wat eintlik daai 30 manne verslaan het? Wie was dit wat eintlik die 1000 manne verslaan het? Wie was dit wat vir hom soveel krag gegee het dat hy 'n leeu kon verskeer? Was God, was nie hy nie. En dis iets wat ons moet onthou. Niks in hierdie lewe gaan ons uit ons eie krag kan regkry nie. Ons moet God vra om vir ons te kom help en ons deur te dra. Dit was God wat hom so sterk gemaak het. Okay, wat was die vierde les? Nee, daar was een net voor hom. Jy moet oppas vir sonde. Jy moet oppas dat jy nie jou voet in die verkeerde stryk van sonde sit nie. Mamma en pappa, die juffrouens hier by die kerk, oom Dominee elke Sondag waarsku ons, die Bybel waarsku ons van die verkeerde dinge waarvoor ons moet oppas. Nou was Samson versigtig genoeg? Nee. Was hy spyt daaroor? Baie spyt daaroor. En daarom moet ons nie dieselfde fout maak as hy nie. Ons moet versigtig wees dat ons nie in die stryk van sonde trap nie. En nou, wat was die laaste lesie? Nee, wat julle almal al van die begin af regraai. Jy moet vir God luister. Dis die moeite werd, liewe jong mens, om die Bybel te vat en om te lees, dat ons sal weet wat God wil hê ons moet doen.
Dis goed om te luister vir jou sonnaarskooljuffrou of meneer in die klas wat vir jou wil verduidelik wat God graag wil hê ons moet doen. Ons moet luister vir mamma en pappa wat hierdie goed vir ons leer, want as ons nie gehoorsaam is aan God nie, gaan ons spyt wees. Ons gaan spyt wees. En daarom moet ek en jy vandag kyk na die lewenslesse wat Simson vir ons kom vertel het. En ek en jy moet seker maak ons maak nie dieselfde fout nie. So in die toekoms, luister vir mamma en pappa, dis die eerste ene. Die tweede ene is, maak seker dat jy die regte persoon kies, regte maatjies ook kies. Nommer 3, onthou dat jy niks sonder God kan doen nie. Nommer 4, wees versigtig vir verkeerde dinge. En nommer 5, luister vir God se stem. OK, kom ons maak ons hartjies stil, dan gaan ons gou 'n gebedjie saam doen as ons klaar. Maak goed julle oogies. Hemelse Vader, baie dankie dat ons uit die lewe van 'n karakter in die Bybel hierdie baie kosbare lesse kan leer. En ons wil kom bid vandag, Here, en vir U vra dat U vir ons sal help om Simson se lesse te onthou. Help ons, Here, om nie dieselfde foute te maak wat Simson gemaak het nie. Help ons om te luister na die regte stem. Help ons om die regte dinge te doen. Help ons om die regte dinge te sê. Help ons, Here, om altyd te onthou dat ons sonder U niks is nie. En help ons om altyd te bly wandel in die pad wat U graag wil hê ons moet wandel. Ek bid vir elke jong mens wat saam met my hier is. Ek bid ook vir elke oom en tannie in die banke, dat almal van ons hierdie kosbare lesse van Simson sal onthou. Ons bid dit in Jesus naam met danksegging. Amen. Baie dankie. Gaan julle saam met my nog 'n liedjie sing?